Goeiemôre geliefdes en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend. Ja, dit is nog pikdonker hier by ons, so ek dink dat dit nog redelik bewolk is buite. Maar dit is 'n lekker dag vir pannekoek. So as jy naby Wenen is, kom kry vir jou pannekoek daar by Lionel se garage. Ons gaan daar pannekoek bak vanoggend 8:00, so jy is baie welkom en as daar iemand is wat wil kom help, asseblief laat weet my en kom help. Jy is baie welkom. Vriende, ons gaan 'n gedeelte doen vanoggend uit 1 Korintiërs 7 uit. En ek wil amper 'n ding hier opsit en sê, wat het daai PG wat op die TV op die fliek so sê vir parental guidance, né? Want dat dit is 'n volwasse gesprek hierdie. So as daar van die kinders is, moet die ouers maar eerst dit luister en besluit of jy gaan jy jou kind dit luister. Kom ons lees die tekst. Verder met verwysing na waar jy geskryf het. So die gemeente in Korintiërs het spesifiek hieroor vir Paulus navraag gedoen en geskryf en vraag gevra hieroor. Hey, dit is goed vir 'n man om nie met 'n vrou omgang te hê nie. Maar om onsedelikheid te voorkom, laat elke man sy eie vrou hê en elke vrou haar eie man. Laat die man sy huweliksplig teenoor sy vrou nakom en net so die vrou teenoor haar man. Die getroude vrou het nie seggenskap oor haar eie liggaam nie, maar haar man wel. Net so die man ook nie seggenskap oor sy eie liggaam nie, maar sy vrou wel. Moet julle nie van mekaar weerhou nie, behalwe as julle ooreenkom om dit vir 'n tyd lang te doen, om julle aan gebed te wy. En kom dan weer by mekaar, sodat Satan julle nie verlei as gevolg van julle gebrek aan selfbeheersing nie. Dit sê ek as 'n toegewing, nie as 'n voorskrif nie. Ek wens alle mense kon soos ek wees, maar elkeen het 'n eie gawe van God ontvang, die een dit, die ander iets anders. Vir die ongetroudes en die weduwees sê ek, dat dit vir hulle goed is om ook soos ek te bly. Maar as hulle nie hulle self kan beheer nie, laat hulle trou, want dit is beter om te trou as om van begeerte te brand. Vriende, ons lees so ver hierdie teks. So Paulus sê vir hulle wel, en ons lei het af dat wel Paulus nie getroud was nie. En hy sê dit is beter so, maar hy sê dit is ook nie vir almal nie. Nie almal kan alleen wees nie, en almal hoef alleen te wees nie. En nou kom sy ding, ja, weet jy wat, het is goed vir elke man om sy eie vrou te hê, en elke vrou haar eie man, en daar moet 'n speciale verbintenis wees. En hy praat ook van die fysische seksuele verbintenis, en wat hy eindelijk hier baie reg uitkom, sê as jy vers 3 lees, is, moet nie mekaar afskeep nie, nie die man, die vrou nie, ook nie die vrou, die man nie, geef vir mekaar genoeg aandag, en daarmee bedoel hy ook fysische aandag, nie, Paulus wil vir die mans leer, dat, hey, jy kan ons nou nie net met die vrou gevry het, voordat jy wil trou, en nou moet sy smeek vir 'n klein bietjie aandag hê, dis nie reg nie, geef vir haar genoeg aandag en dan nou andersom ook en dan sê hy hier 'n baie belangrike ding dat die vrou het nie seggenskap oor haar eie liggaam nie, dit het hulle in elk geval half geglo daai tyd van die vrou was soort van besitting van die man gewees in die kultuur waarin hulle geleef het, maar dan sê hy 'n baie radikale ding wat die mans hier tot hulle wese sou skok as hy sê, o ja, onthou nou, het gaan al twee kante toe, die man het ook die seggenskap oor sy eie liggaam. Wat hy daarmee eindelijk bedoel is dat, maar wanneer jy trou, dan behoort jy liggaam ook aan mekaar. En die Heer het dit ook bedoel, dat jy mekaar sy liggaam ook mag geniet. Het is deel van hoe God sy bedoeling was met dit. So, wat hierdie tekst dan ook om sê,
is geniet mekaar, geniet die getroude lewe ook, en geniet die voorregte wat daarmee saamgaan. Maar hier kom 'n baie groot waarskuwing by. Moenie mekaar afskeep nie. Bly moeite doen. So mans, gaan koop nou maar weer 'n bossie blomme of 'n chocolate of iets. Doen iets mooi romanties. Maak bietjie ete. Die vrouens, ja, doen iets spesiaal. Gaan trek sommer net vir niks iets mooi aan en doen weer bietjie moeite met mekaar. Dis die uitdaging van hierdie teks. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie gedeelte mag lees. En ja, Here, ons bid dat U vir elke paartjie sal seën en dat U hulle sal help om hierdie te verstaan tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.